Ons het vanoggend 'n saak geregistreer, meneer Kali Kriel van Afriforum, die hoofuitvoerende beampte, is die klaar in die saak. Ons het 'n saak geregistreer teen meneer Shivambu en meneer Malema. Dit is na aanleiding van die verval van die VBS bank, sake van bedrog en geldwassery en korrupsie. Maar ons vra die polisie om 'n bietjie weier te gaan. Ons vra die polisie om alles wat in die laaste paar jaar gerapporteer is oor die EFF en oor meneer Malema en meneer Shivambu om dit te ondersoek en te kyk of ons nie te doen het met 'n kriminele entiteit nie. Of die EFF nie inderdaad 'n kriminele entiteit is en of meneer Shivambu en meneer Malema hulle nie skuldig maak aan rampokkery. Nou ons het die eenheid gestig om toe te sien dat daar nie selektiewe vervolging is nie. Ons dink dat die vervolgingsgesag huiwerig is om meneer Malema en meneer Shivambu te vervolg. So ons gaan hierdie saak monitor. Ons gaan toesien dat die polisie die saak die aandag gee wat dit verdien, dat alle stappe geneem word, dat alle verklaringe bekom word. En as dit nie gebeur, ons sal nou toetree natuurlik tot die vervolg, tot die ondersoek en toesien dat dit gebeur. Maar as dit nie gebeur, dan sal ons toetree tot die vervolging. Ek dink hierdie is een van die goeie sake waar as ons dan moet aansoek doen dat ons 'n sertifikaat kan kry om 'n korrupsiesaak te vervolg. Hierdie miskien een van die sake is wat enige hofsaak kan oortuig dat 'n instansie soos ons of enige privaat persoon inderdaad 'n sertifikaat kan kry om korrupsie en geldwasery te vervolg.